Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ons kinders kuier by ons en ons kuier te lekker, maar een van die kleinkinders vra, soos 'n 2-jarige mos maar sal vra, "Sweetie oupa, sweetie." En uiteraard het ons nou maar 'n sweetie gegee, want ons mag mos maar bederf. Dit is mos ons kleinkinders. En toe die lekker goed oopgemaak word, sê die mamma, "Gaan gooi die papier in die asblik." En die seentjie hardloop asblik toe en hy kom terug gehardloop, maar steeds die papier in sy hand. En sy mamma sê, "Gaan gooi die papier in die asblik." En hy skud net sy koppie en hy sê, "No, no, no, no." En die seentjie, sy mamma sê, "Kom, ek gaan saam met jou stap." En toe sy by die kombuis instap waar die asblik staan, toe besef sy, dis donker. En die seentjie wou nie graag in die donker ingegaan het nie. En ons as kinders van God, partykeer die vreemde, die onbekende, wil ons nog nie sommer ingaan nie. Maar ek wil vir u verseker, met Jesus in ons lewens, Jesus aan ons kant, kan ons enige tyd, enige plek ingaan en nie bekommerd hoef te wees oor die donker nie. As jy in jou lewe iewers nou iets moet doen en jy's bang vir die onbekende, moenie vir die onbekende bang wees nie. Vertrou op die koning, hy sal daar wees, want hy is die lig van hierdie wêreld, hy is die lig van jou lewe. Moenie besorg en bekommerd wees oor die onbekende nie. Herlewingsgroete.